Oh, julle kyk hierso. Ja, nee jong, dis nou maar op Daniël 10 op. Op Daniël 10 op, as ek nou lees daar wat Daniël sê. Hy sê daar, ja, hy sê en die manne wat by my was, hulle het nie die man gesien. Hulle het nie die man gesien. Hulle het nie vir Michael het hulle nie gesien nie. Maar die manne was vreesbevange en die manne het gaan wegkruip. Maar hulle het nie hom gesien nie. Hulle het maar net die atmosfeer het hulle beleef. En ek dink, wow, sonder om hom te sien. Sonder om hom te sien. En Daniël sê, hy het bewusteloos geword. Daniël sê hy het bewusteloos geword by die aanskoue van die engel Michael. Van die engel wat ons verdedig, wat vir ons fight, wat God uitstuur en sê kyk hierso, gaan fight die fight daar vir Koos gaan en dit is wat met Daniël gebeur het. Ja. Nou imagine as God kom. Imagine as God kom. Dis maar 'n engel daai. Imagine God se teenwoordigheid. En dan speel ek en u so maklik met God. Ek en u is so gou om God klein te maak en nietig te ag en ja, en God se toorn te laat ontvlam. Ja. En kyk wat gebeur met die manne net by die gedagte. Hulle voel maar net iets voel nie lekker nie. Hulle sien nie wat aangaan nie, maar hulle weet hier is gevaar. So ek en u moet kom besluit, jong, waar ek en u in God staan. Want hier kom gevaar. Julle wil net mooi woordjies hoor. Nee man, ons praat 'n bietjie waarheid, man. Ons praat 'n bietjie waarheid wat opgeteken staan binne in die Bybel.